Daar nie eintlik 'n getuienis nie, maar ek wil net een gee van nog vanoggend voor ek na gebed toe gaan. En dis altyd die klein goed wat saak maak, nie waar? En vanoggend 5:45 toe kry ek 'n WhatsApp wat sê my swaar se vrou en dogter is in 'n ongeluk met 'n groot wolkraker en nie net 'n kleintjie nie. En hulle is ongedeerd uiteindelik. So die hele werk in groot maniere sonder dat ons dit agterkom. Gebed is altyd belangrik, daar's 'n gebedsklas hier agter. Die gebed wat na die tyd hier voor is, daar's spesiale gebed by die ouderling wat jy kan doen in klaskamer 3, kan enigiets spesiaal ook is na die tyd. Maar wanneer ons nie woorde het om vir mense te sê nie, kan ons altyd vir hulle bid. Ons gaan so 30 sekondes van stil gebed vir ons knieë gee en dan sal ek voorgaan met gebed. Kom ons kniel ons saam. Die Here is altyd wonderlik wanneer ons op ons knieë afsak en alles raak stil. En ons kan voel hoe die teenwoordigheid in hierdie gebou is. Hier waar ons op die regte plek is vanoggend om U te loof, te prys en te aanbid. Hier waar ons saam kan sit en in vreugde uitroep en sê U is die skepper van hemel en aarde. Elkeen wat hier is, die geskaper, elkeen wat vandag hier is hier om U lof en eer te betuig vir die goedheid en die liefde. Want Here, Jesus het op die kruis kom sterf, sodat ons nou kan voorberei op die ewigheid.
saam met U. Ja, Here, in die week het ons dalk op Marie te deur gestel. Dalk was dit ietsie kleins, miskien was dit ietsie groot, miskien was dit 'n vriend of 'n vriendin. Maar Here, in hierdie oomblikke wil ek vra dat U ons sal reinig en sal skoonwas van elke sonde, van elke gedagte, verkeerd was. Dat dit U in die diepte sal ingooi, dat wanneer ons van ons knie af hier opstaan, ons rein voor U nou sal staan. Want U vergeet van die verlede en U gee vir ons 'n toekoms. Dankie Here dat ons by mekaar kan kom en dat ons nou weer eens op die voorreg gehad het om met die milde wat U ons geseën het in inkomste en in geldjie. Miskien was dit 'n jong dametjie of 'n seun wat dalk net 'n 10de kry, Here, maar wat ietsie kon terugbring na U skathuis toe. Ons wil bid en vra dat U elke geldjie sal seën, nie net wat nou inkom het nie, maar ook deur die week elektronies, Here, waar hy ekstra bydra, daar waar iemand meer gegee het as normaal en dat nie elke stukkie van hierdie gelde sal vat en groter maak en vermeerder. Want Here, ons het nodig dat hierdie boodskap moet uitgaan, ons het nodig dat die einde moet kom, Here, want ons kan nie wag om saam met U in die wolke te gaan staan. Ek wil dankie sê, Here, dat ons die voorreg het om nog by mekaar te kan kom, om te kan bid, en te kan stil raak, Here. Waarom ons die voorreg het om leraar te hê wat vir ons ook die boodskap gaan bring en die brood gaan breek. Hy raak al hoe moeiliker, Here, en ons moet vashou aan hierdie dinge, hierdie boodskappe wat uit die troonkamer uitkom. En ek wil bid weer eens vanoggend dat U met hom ook sal wees as hy die boodskap bring. Maar dat ons verby ons sal kyk, Here, en in die koninkryk sal vaskom. Want ons is maar net slegs instrumente, Here. Ons bring maar net die woorde. Maar ek hoop dat elkeen U raak sien in hierdie oomblik en in hierdie uur. Wees met ons nou in hierdie diens, hoed ons, bewaar ons, trek die laar van engele om ons, sodat alles sal goed loop en reg loop, tot eer en beheerliking van U naam. En U kom die lof toe en die eer, want bid ek nou dat ons dit gedoen in Jesus naam aan. Amen. Voordat ons voor die Almaak te kan ombuig en dan bidden. Here, U is ons God. U het ons geskenk. U het ons kom verlos op die kruis van Golgotha. U het alles gedoen vir ons. Mag U ons vashou en weer eens in U goedheid en genade met ons harte spreek. Weer eens optel en naby U vashou. Bid dit in Jesus naam. Goeiemôre aan elkeen vanmôre. Het is goed om die huis van die Here te wees. Het is goed om die almal te sien en bid dat die Here se seën ook kragtig onder U sal wees vandag. Vir ons skriflesing, U nooi ons saam te blaai na die boek van Lukas, die evangelie van Lukas, Lukas hoofstuk 18 en ons lees daar vanaf vers 9 tot en met 14. Lukas 18 vers 9 tot en met vers 14. Gat as my net nou iewers heen gespring, maar kom ek jou net hier in kerk sê, die kan ons baie keer vang. Dis hy. Die gelykenis van die fariseer en die tollenaar. Baie bekende gedeelte. Ek is uit die ou vertaling, 53 vertaling en dit lees soos volg. Dit sê in vers 9:
En hy het ook met die oog op sommige wat op hulle self vertrou dat hulle regverdig is en ander verag, hierdie gelykenis vertel. Twee manne het na die tempel opgegaan om te bid. Die een 'n Fariseer en die ander 'n tollenaar. En die Fariseer het gaan staan en by homself so gebid: O God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is nie. Rowers, onregverdiges, erfbrekers of ook soos hierdie tollenaar nie. Ek vas 2 keer in die week en ek gee tiendes van alles wat ek verkry. En die tollenaar het ver weg gestaan en wou nie selfs sy oë na die hemel ophef nie, maar hy het op sy bors gestaan en gesê: O God, U is my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis gegaan eerder as die eerste een, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word. En hy wat homself verneder, sal verhoog word. Mag die Here dit in ons harte vandag op 'n persoonlike wyse seën. Ek wil begin om u te vra, is jy miskien kleurblind? Is jy miskien kleurblind? Sien jy alles om jou in volkleur? Of is jy dalk een van die min mense wat alles om jou net in skaskerings van wit en swart en grys sien? Of sien jy dalk net sekere kleure nie? Baie mense kan byvoorbeeld nie die verskil sien tussen rooi en groen nie, of blou en geel nie, of selfs oranje en geel nie. Nou, die geleerdes vertel vir ons dat kleurblindheid is eerstens oor die algemeen baie skaars. Dis nie iets wat sommer net voorkom nie, dis baie skaars. Tweedens is dit ongelukkig oorerflik. En derdens, en ongelukkig vir ons mans, is dit vir die een of ander rede 'n X-kromosoom gekoppelde siekte of 'n ding, toestand, wat beteken dat dit baie meer onder mans voorkom as vrouens. Die afwyking kom voor as gevolg van 'n tekort of 'n disfunksie van die ligreseptore in die oor, genaamd keeltjies, wat verantwoordelik is vir die opname van kleurliggolwe. Nou daar word beweer dat tot 8 uit elke 100 mans sien minder kleure as normale mense. Nou die rooi-groen defek is seker die mees algemene vorm van kleurblindheid, met die gevolg dat mans met hierdie toestand kan nie rooi en groen onderskei nie. Dit lyk net vir hulle presies dieselfde. Nou, as jy wil weet of jy kleurblind is, hier is die toets. Hier is die toets. Nou, as ek na hierdie diagram kyk, behoort jy almal die 12de generasie. Kan jy die 12 sien? Nou, as jy nie die 12 kan sien nie, dit het niks met kleurblindheid te doen, hoor. Jy moet dalk net 'n bril gaan kry of iets doen of wat ook al. Maar, kan jy bo die 12 die 98 raak sien? Sien jy die 98? Langsom die 86. Langs die 12 die 56. Sien jy dit? En dan onder die 12 die 65, dan die 89. Kan jy dit sien? As jy dit nou nie kan sien nie, te bekommerd wees nie, hoor. Die projeksie alles het wel 'n invloed. Dit beïnvloed dit, so moenie te sleg voel nie. Maar jy sien die illustrasie is die groot probleem van kleurblindheid is wat? Jy kan sien, maar tog kan jy nie sien nie. Of althans, jy kan nie reg sien nie. Jy mis eintlik die geheel beeld en baie keer die detail. Jy gemis daai detail.
Nou, daar's geen behandeling vir kleurblindheid nie. En dit kan natuurlik tot groot frustrasies lei met mense wat aan die kleurblindheid of hieraan geraak word. Byvoorbeeld, kleurblindes kan nie pinkblomme op 'n groen struik raak sien nie. Hulle mis dit net heeltemal. Hulle kan dit net nie sien nie. Die aankoop vir kleure natuurlik is ook nie vir hulle enigstens opwindend nie. Maak net nie vir hulle sin nie. Nou kleurvisie defekte pla natuurlik geaffekteerde kinders al van kleins af. Jy kan jouself indink om die juffrou te kere gaan as jy nou die pink potlood gebruik om die seeblou in te kleur. So dit is net baie moeilik vir hulle. Nou, kleurblindes sal ook sukkel om te sien of 'n styk rou of goed gaar is. Dis net iets wat net hulle kan sien nie. Of daar's vir baie van hulle ook geen verskil tussen groen en rooi tomaties nie. Dit blyk dieselfde. Ook iets eenvoudigs, soos tomatiesous. As jy dit saam met sonder as jy net in 'n bakkie gooi tomatiesous en sjokoladesous. Dit lyk vir hulle presies dieselfde. Maar aan die ander kant kan kleurblindheid ook baie gevaarlik wees. Byvoorbeeld, sê nou net jy het vol kleurvisie. Jy kan mooi sien, alles met kleure, alles, en jy loop in die veld, lekker op 'n uitstapie hier in die bosveld, en soos jy loop, sien jy skielik in die hoek van jou oog dit. Jy sien jy dit? Heish! 'n luiperd wat jou met honger oë dopel. Wat gaan jy doen? Jy gaan dadelik stop. Stem jy saam? Jy gaan dadelik retireer. Jy gaan daar omdraai en weghardloop. Jy gaan jou selfoon gryp, call 'n vriend of wat ook al, maar jy gaan verseker nie nader stap. Stem jy saam? Nee, goed. Maar sê nou net jy is kleurblind. Wat gaan jy sien? Jou waarskynlik dit. Sê vir my, gaan jy nou so maklik die gevaar raak sien? Gaan jy so maklik nou raak sien? Sien jy waar dit neerkom? Jy kan sien, maar tog kan jy nie sien. Jy kan sien, maar jy kan nie sien nie. Maar tog, hoe ongemaklik of dalk hoe gevaarlik kleurblindheid ook al kan wees, is daar tog 'n ander tipe kleurblindheid waarop ek vanmôre wil fokus, wat baie gevaarliker en dodelik is, en ongelukkig vir ons is dit verskriklik algemeen. Inteendeel, dit is so gemeen dat ek kan waag om te sê dat die meeste mense ly daaraan. Ek noem dit eenvoudig geestelike kleurblindheid. Geestelike kleurblindheid. 'n toestand waar Satan baie effektief in ons lewens inkom en ons lewens lyk net so mekaar gooi, wat hy dinge kan beïnvloed, waar ons kan sien, maar tog nie kan sien nie. Ons kan sien, maar ons mis die geheel beeld en van al die detail. Hoe baie van ons ly nie aan 'n onvermoë om ons eie sondes in hulle volle boosheid raak te sien nie. O ja, dis maklik vir ons om ander se sondes raak te sien. Maar ons eie, ja. Nou weet Satan het dit al baie effektief reg gekry om ons geestelik kleurblind te maak en ons mis die gevaar, die geheel beeld van ons dodelike sondes in ons eie lewens. Weet, ons lees en studeer ons Bybels, maar vir een of ander rede sien ons nie die volle prentjie raak nie. Eenvoudig gestel, die woord van God leer ons dat ons verlore sondaars is. Want Jesus se verlossing 100% nodig het. Ons kan niks onsself doen om onsself te red nie. Maar hoe maklik kan dit gebeur dat ons as te ware geestelik
kleurblind raak en ons nie net die gevaar van sonde in ons eie lewens raak sien. Ons sien die gevaar van my sondes in my lewe raak nie. Ons dink ons is wonderlike Christene. Ons lewe goeie Christelike lewens op althans dalk baie beter as ander Christene wat ons ken. So ek is nou nie so sleg nie, jy weet. En daarom vertel Jesus ons die gelykenis van die Fariseër en die tollenaar in ons skriflesing Lukas 18 vers 9 tot 14. En toevallig hierdie gelykenis kom net in die evangelie van Lukas voor. Dis net Lukas wat dit vir ons vertel. En baie interessant, in die meeste gevalle vertel die evangelieskrywers net die gelykenisse soos wat Jesus dit vertel. Maar met baie van die gelykenisse in Lukas se evangelie, asook spesifiek met hierdie gelykenis, is dit so 'n bietjie anders. Lukas gee so 'n kort versie inleiding tot die gelykenis. Net so 'n versie inleiding. Hoekom Jesus hierdie gelykenis vertel het? Hy gee nie daai versies wat ons gesien, wat is die doel van hierdie gelykenis? Weet, dis soos wanneer jy dokter toe gaan. Want Lukas was soort van 'n dokter gewees, wat dinge eers so 'n bietjie ontleed het van oorsaak tot gevolg. Weet, dis soos wanneer jy dokter toe gaan, en hy ondersoek jou, en hy kyk na alles, en hy vat na jou, en hy kom terug, en hy sê, hoorie meneer, ek moet vir jou sê, jy is siek. Hoekom is ek hier? Weet ek is siek, vertel my wat mankeer my. Geef my iets wat gaan help, geef my 'n inspuiting of iets. Moenie my vertel ek is siek nie, ek weet ek is siek. Lukas sê werklikheid vir ons, dit is die rede hoekom jy siek is. En hy doen dit vir 'n baie goeie rede, sodat ons die boodskap moet mis nie. Vers 9 sê, en hy het ook met oog op sommige wat op hulle self vertrou dat hulle regverdig is en die ander verag hierdie gelykenis vertel. Hoekom het Jesus hierdie gelykenis vertel? Spesifiek vir hulle wat op hulle self vertrou het dat hulle regverdig is. Met ander woorde, volgens hulle eie standaard was hulle geestelik tops. Met die gevolg, hulle het op ander neergekyk wat nou nie op hulle standaard was nie. En dit is ook net hier waar ons eie geestelike kleurblindheid so maklik inskop. Want ons lees hierdie vers en dan kyk ons rond en wysvang en sê, "Hai, Jesus vertel hierdie gelykenis spesifiek vir jou en vir jou en vir jou. Want jy is so." Maar Lukas sê, dit is nie vir hom en hom nie, maar juis vir jou, vir jouself. Vergelyk jouself met hierdie gelykenis en kyk waar jy in pas. En dan begin die gelykenis in vers 10 as Jesus sê, twee manne het na die tempel opgegaan om te bid. Die een 'n Fariseer en die ander 'n tollenaar. Nou Jesus bring twee uiteenlopende persone hier na vore. 'n Fariseer en 'n tollenaar. Nou moet jy onthou dat 'n Fariseer in Bybelse tye was beskou as die hoogste Joodse ideaal van heiligheid. Kyk, as ons nou vandag in 'n Fariseer ding, dan noem ons ja, jou skyn heilige. Maar in Bybelse tyd was 'n Fariseer, hy was tops, hy was daarbo, hy was die hoogste ideaal van heiligheid wat jy kan bereik. Om die status van 'n Fariseer in Bybelse tyd te kon bereik het, was gesien om die toppunt van die geestelike leer te geklim het. Jy was heel bo. As daar iemand was wat volgens hulle verseker hemel toe sou gaan, dan was dit 'n Fariseer. Maar aan die ander kant staan die tollenaar.
Nou, waar die fariseer opgehou was as die hoogste ideaal van heiligheid, was die tollenaar natuurlik 'n duidelike kontras daaronder. Heel laag, inteendeel die laagste. Wat nou vlak daar ook al was, die tollenaar was heel laaste geweest. Jy kon amper nie laer nie. Want jy sien, hulle was die verraaiers. Hulle het vir die vyand gewerk. Hulle was die slegtes van die slegtes. En interessant, hulle kom al twee na die tempel toe om te aanbid. Maar wat hulle bid, is juist dit wat die groot onderskeid maak. Vers 11 sê, en die fariseer het gaan staan en by homself so gebid. O God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is. Rowers, onregverdiges, egbreekers, of ook soos die fariseer nie, of die tollenaar nie. Ek vas 2 keer in die week en ek gee tiendes van alles wat ek verkry. Nou, kom ons wees eerlik. Jy hoef nie eers jou Bybel te ken nie om te weet, hier is groot fout. Hier is groot fout. Die fariseer kom om te aanbid, maar duidelik nie omdat hy voel dat hy 'n sondaar is en vir genade kom vra nie. Inteendeel, hy is duidelik onder die indruk dat hy ten volle geregverdig is. En hy probeer as te ware God en natuurlik almal wat om hom staan, beïndruk deur sy heiligheid. Hy is so geestelik kleurblind dat hy nie eens daaraan dink of vir vergifnis te vra nie. Hy doen mos nie sonde nie. Hy kom om dankie te sê dat hy volgens sy eie standaard in 'n hoër klas van sy eie val. En hy is so vol selfregverdiging dat dit eintlik deur sy lewe spoel tot in sy gebed. Eers bring hy 'n lys van sondes wat hy nie doen nie. Hy steel nie, hy slaap nie rond nie, hy doen nie mense in nie, is nie oneerlik nie, hy breek nie die wet. Hy breek nie die wet nie. En dan bring hy nog 'n lys. 'n Lys van goeie dinge wat hy doen. Ek het sekere tye waar ek myself spesiaal in gebed afsonder en toewyding teenoor die Here. Ek betaal getrou my tiende tot op die laaste sent. Hy vergelyk homself met ander mense. En in vergelyking lyk hy so goed dat hy in werklikheid na die tempel toe kom om vir God dankie te sê vir wie of wat hy is, hoe goed hy is. Sy hele houding sê, Here, as jy my op die weegskaal weeg, gaan die skaal dadelik na my kant toe kantel. So volgens dit wat ek doen. Wow! In kontras met hom, sê Jesus in vers 13, en die tollenaar het ver weggestaan en wou selfs nie sy oë na die hemel ophef nie, maar het op sy bors geslaan en gesê, o God, wie is my sondaar genadig. Wat 'n kontras tussen hulle verskillende houdings en gebede. Hierdie tollenaar het voor God gestaan en al wat hy kon sien as hy eie swart lewe. Sy eie swart lewe. Hy voel homself so onwaardig dat hy nie eens voor die mense kan staan nie en daarom het hy ver weg gaan staan en met 'n gebroke hart slaan hy op sy bors en hy smeek vir genade. Hy het sy sonde in vol kleur gesien. En daarom kon hy nie sy kop optel nie. En iets wat jy nie moet mis nie. Hy neem homself nie net 'n sondaar nie, en stel hom daarmee gelyk met alle ander sondaars nie, maar die Griekse woord wat hier vir sondaar gebruik word, is hamartulos. Hamartulos, wat letterlik as
die sondaar vertaal word. Die sondaar. Met ander woorde, die tollenaar sien nie ander sondaars raak nie. Daar is nie vir hom ander sondaars met wie hy homself kan vergelyk om dan so 'n bietjie beter te kan lyk nie. Nee, maar hy kyk na homself as die sondaar. Net soos die fariseer, sit hy hom in 'n klas van sy eie. Hy is die sondaar. Daar is nie ander nie. Hy weet hy verdien nie dood. En daarom met 'n stikkende hart sien hy net in genade. En omdat hy daarvoor vra. Omdat hy daarvoor vra, sê hy dit ook. Want Jesus sê vir ons in vers 14, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis gegaan, eerder as die eerste een, want elkeen wat homself verhoog, of verneder, hy wat homself verhoog, sal verhoog word. Hierdie fariseer en tollenaar verteenwoordig dan in werklikheid die groepe, waarin almal ingedeel kan word, wat kom om God te aanbid. Die wat kan sien, die geestelike kleurblindheid, en dan diegene wat hulle self sien van wie wat hulle werklik is, sondaars, wat ten volle afhanklik is van Jesus en sy voorsiening in ons lewens. En die groot vraag, waar pas jy in? Waar pas jy in? Wat openbaar jou gevoel wanneer jy bid? En kom ons wees eerlik. Ons het al baie slimmer geword. So ons is nie meer so ooglopend arrogant om te dink of te sê ons is daarbo nie. Want ons wil dan nou nie soos hierdie fariseer wees nie. Want kyk, dis staan boos. Ons sien ons die Bybel. Ons kan ons sien. Maar sonder dat ons dit besef, het Satan dit ook al reg gekry in ons lewens. Hy het ook al hier in ons harte ingekry en ons geleidelik, ook sagkens, geestelik kleurblind gemaak. Hy het ons ook al kleurblind gemaak. Kan dit wees? Kan dit wees? Hier is 'n toets. Sê vir my, sien jy al die sondes en hulle op die volle omvang in jou lewe raak? Nee, ons doen nie. Besef jy werklik hoe geweldig nodig jy Jesus in jou lewe het om jou te red? Nee, ons doen nie. Want as ons het, sou ons nooit van die kerk al weggebly het nie. Of eers 'n sent teruggehou het nie. En nou die groot ene. Kyk jy meer op ander mense? Nie meer op ander mense. En dan kan jy gou wees om nee te sê. Maar kyk jy meer op ander mense in die sin dat jy dink, as God na jou en hom moet kyk, dat hy daar 'n bietjie meer van jou gaan dink, in die sin van, jy sal 'n bietjie meer geestelik, of jy hou die Sabbat, jy is dan 'n bietjie beter, want jy lees jou Bybel, jy eet tiendes, en jy doen al daai goeie en regte dinge. En o ja, jy het dalk vleis en suiwel heeltemal uit jou dieet uitgeskakel. So jy's dan 'n bietjie beter as die ander sondaars wat dit nie doen nie. Is jy werklik beter in God se oë? Ons is nie. Is jy werklik beter in God se oë? Of weet jy nou enigstens minder van Jesus se genade nodig om gered te word as hulle? Nou hier is die beginsel. Wie ook al
op homself vertrou, dat hy geregverdig is, sal altyd op ander neerkyk. Kan ek dit herhaal? Wie ook al op homself vertrou dat hy regverdig is, sal altyd op ander neerkyk. Dit is weer maklik. Dat wanneer ons aan sekere dinge vashou vir verlossing, dat ons die volkleurprentjie van Jesus se verlossing uit die oog verloor. Dit gebeur so maklik. Nou die Fariseërs het vasgehou aan sekere dinge vir verlossing waaraan hulle werklik kon vashou. Hulle het die besnydenis gehad as 'n teken, hulle het die wet getrou onderhou, hulle het die sogenaamde geheiligde lewens gelewe, hulle het die feeste gehou en al die regte offers gebring. En hulle het so daaraan vasgehou dat hulle as te ware blind geword het, want toe die Messias voor hulle staan, kan hom nie herken nie. En hulle eie selfregverdiging het hulle nie na 'n verlosser vir hulle sondes gesoek nie, maar iemand wat hulle bloot uit hulle omstandighede kon verlos het. En net so maklik hou ons vas aan die dinge wat ons doen, en ons is baie gewillig om dit na God toe te bring vir regverdiging, terwyl ons grootste behoefte mis. Die bloed van Jesus, wat ons van alle sondes reinig. Nou, kom ons maak dit 'n bietjie prakties. Kom ons maak dit net 'n bietjie prakties. Sê nou net, jy vat 'n pik swart steenkool. Pik swart, elkeen steenkool net. Sê nou jy vat 'n pik swart steenkool. Toevallig, wat is swarter as 'n pik swart steenkool? Wat is swarter? Goed, nou, sê nou jy vat 'n pik swart steenkool en jy skyn die helderste, die sterkste kollig wat jy kan kry op daai steenkool. Hoe lyk hy nou? Nog swarter. Ek wil nou lyk hy net nog swarter. Inteendeel, hoe helderder die lig, hoe swarter skyn hierdie steenkool te wees. Nou, op ons beste. Op ons heel beste. Wat is ons voor God? Wat is jy op jou heel beste voor God? Swart. Pik swart. Ons is pik swart. En hoe nader ons aan die lig Jesus, hoe gaan ons lewens lyk? Nog swarter. Nog swarter. Jy sien, hoe nader ons aan Jesus kom, gaan ons net nog swarter lyk. Want hoe nader jy aan Jesus beweeg, hoe meer sal jou eie boosheid, en hoe meer gaan jy besef hoe vuil en swart jy werklik is. Kyk, daar gaan tog 'n verskil. Yes, want ander mense gaan na jou kyk en sê, "Sjoe, Piet vloek nie meer so nie. Hy is gewoon 'n bietjie anders. Stem jy saam?" Maar in jou eie oë gaan jy net nog swarter wees. Gaan jy net eintlik nog vuiler wees. En ons besef dit nie altyd in ons lewens nie. Hoe vuil ons werklik is nie. Hoe boos, hoe swaar, hoe arrogant ons lewens in werklikheid is nie. Ja, hoe nader jy aan Jesus kom, hoe nader jy die liggaam, hoe meer sal jy werklik jouself sien soos wat jy werklik is. Jy sal dink jy's beter. Nee, jy sal net besef hoe meer nodig ek Jesus in my eie lewe het. Hoe meer ek hom in my eie lewe het om my te red.
Jy gaan nie op ander mense neerkyk nie, of jou met ander mense vergelyk nie, want jy weet wat ek is. En hoe moedig ek Jesus in my eie lewe het. Sien die verskil? Daar is geen plek vir enige selfregverdiging wanneer u en ek voor God staan nie. En daarom, as jy werklik Jesus se regverdiging in jou lewe wil ontvang, jy soos die tollenaar maak. Na Jesus toe gaan met jou swart lewe en dan in jou sondige opregtheid voor die kruis van Golgotha neerval en Jesus om genade smeek en bid en sê, o God, wees my die sondaar genade. Amen. Amen. Stand on these things. Baie keer in ons eie selfregverdiging. Want ons dink ons is dan sleg. Is daarom beter as die normale mense en veral die sondaars staan by sterf. Baie keer kom ons ook van na u toe, net om u te kon vertel hoe goed ons werk. Maar Here, ons wil onder u lig ontstaan volgens die besef. Ons het eintlik toegelaat dat Satan in ons lewens inkom. Geestelik deurblink gemaak. Want ons sien die dodelike gevolge van ons eie sonde. Ons besef nie die volle eer van die gevaar van sonde in ons eie lewens. Jesus
soos die tollenaar wil ons nou voor u kom buig en herken en sê, Here, ons is vuil. Voor u, die helder lig, is ons eintlik swart, soos swart skrif. En hoe nader ons aan u kom, hoe meer sal ons dit besef. Dit het niks met ons te doen nie. Ons is vuil. En ons het u 100% nodig. Nee. Ons het niks goeds wat ons kan aanbied. Ons het niks waarop ons kan staan as sondaars nie. Wou wel. Dit wat u vir ons gedoen het, die kruis van Golgotha. En met ope hande vir ons na u toe reik en bid en vra, Heer Jesus, is my sondaar.